Goeiemôre, geseëndes en geliefdes van die Allerhoogste. Ons is alweer hier by dagbreek en hoe mooi kom die sonnetjie daar in die ooste op. Nou reeds besig om weer terug te skuif na sy hoogtepunt. Die somer is op pad en so het ons dan die voorreg om weer die woord oop te maak en die gedeelte dan is hier in Openbaring 3 en luister, terwyl ons dan in dringende tye is en is hier 'n kosbare woord in hierdie dae waarin ons leef vir ons in Openbaring 3 vanaf vers 15. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter word, sodat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en self vir jou oë, sodat jy kan sien. Almal wat ek liefhet, bestraf en tuchtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Wat 'n lieflike woord, so pragtig. Spreek tot elkeen van ons om in hierdie dae, hierdie laat uur aan die einde van die dae, seker te maak dat ons nie lou is nie, ook nie koud is nie, maar warm sal wees. En so 'n bevestigende versie of twee hier in Romeine 7 vers 24.